Goeiemôre, ons is Parashah 47 of gedeelte 47 wat sy naam is Re'e. Re'e wat beteken kyk of let op. En dit is tyd om klaar te maak met dit wat ons weghou van Abba Vader en om hom alleenlik te aanbid. Dis tyd om die hoë plekke in ons lewens af te breek. In Deuteronomium 12 openbaar Abba Vader sy hart vir ons sy kinders en om te verduidelik hoe belangrik dit is om net hom alleenlik te aanbid soos hy voorgeskryf het. Hy het begin om vir die kinders van Israel te sê dat hulle al sy gebooie moet onderhou wanneer hulle in die land die droom kom wat hy aan hulle gegee het. Hulle verhouding met hom en sy teenwoordigheid in hulle midde is gebaseer op hierdie opdrag om sy weë te volg. Daar staan in Deuteronomium 12 vers 1 tot 4, dit is die insettinge en die verorderinge wat julle sorgvuldig moet hou in die land wat die Here, die God van julle vaders, jou gegee het om dit in besit te neem. Al die dae wat julle op die aarde lewe. Julle moet terdee verniel al die plekke waar die nasies wat julle gaan verdrywe hulle gode gedien het, op die hoë berge en op heuwels en onder elke groen boom. En julle moet hulle altare omgooi en hulle klippilare verbrysel en hulle heilige boomstamme met vuur verbrand en die gesneede beelde van hulle gode omkap en hulle naam van die plek laat verdrywe. So mag julle nie doen met die Here julle God nie. Met ander woorde, Abba Vader sê om al die plekke waar die nasies wat hulle verdrywe het, daar waar hulle hulle gode gedien het, om die hoë berge en op die heuwels en onder elke groenboom, hulle moet dit heeltemal vernietig. En Abba Vader hou nie van vreemde gode nie, maar dink daaroor, hoekom moet hy ons herhaaldelik daaraan herinner? Of wat het vreemde afgodsaanbidding in Hebreeus Avodah Zarah so aantreklik gemaak? En hoekom was dit so vernietigend, dat Abba Vader so baie keer sy instruksies herhaal om nie vir vreemde afgode dan bid nie. Wel in Deuteronomium 12 maak Abba Vader dit baie duidelik. Hy hou nie van vreemde afgodsdienst nie, maar ook dat ons hom nie moet aanbid op enige ander manier of rituele wat vir Avodah Zarah gebruik is nie. So hoekom het die kinders van Israel hierdie vreemde afgode dan, hoekom sal hulle dit ooit oorweeg het om dit te aanbid? Moontlik is die antwoord dat daar destyds 'n groot versoeking was vir afgodediens. Maar hoor gou, die woord is geskryf met toepaslike lesse vir elke generasie. So is dit moontlik dat ons ook versoek word vandag deur vreemde afgodsdienst of die Hebreeus Avodah Zarah. Vir ons om te weet moet ons dalk verstaan, wat is hierdie afgodsdienste? Waarvan Papa God ons so kom waarsku hierdie week ook? Is dit nie? Nou, baie verskillende antieke volke het baie verskillende gode gehad, maar nie elke kultuur het dieselfde soorte of type gode gedien nie. Sommige godedomme bevat 'n god van oorlog, 'n god van die see ensovoorts. Maar daar's een god onder andere wat hulle byna almal in gemeen gehad het en dit is, hulle het almal gode van vrugbaarheid gehad. 'N God wat hulle help om kinders te kry en om deur kindergeboorte te kom. Hoekom? Want as jy die mensdom se grootste angstigheid in ag neem, die ding waaroor die mens die minste beheer het, is dit vrugbaarheid. Dink aan hoe kwesbaar 'n sukkelende egpaar is en hoe maklik daaruit hulle kwesbaarheid voordeel getrek kan word. Dis van praat met hierdie dokter of besoek hierdie geloofsgeneesheer en dink net hoeveel vrees daar rondom dit bestaan, hoeveel mense geld bestee om net 'n kind te kan kry. Dis van eet hierdie of hierdie persoon om hierdie psalm vir 30 dae te sing en hemelse poorte sal vir jou oopgaan. Nou die angstigheid was nog groter in die antieke wêreld waar 'n slegte oes hongersnood sou veroorsaak, waar sterftes by kinders die norm was en waar vrouens tydens die bevalling sou sterf. Dit is baie angswekkend
En hoor gou, die idee dat ek op een of ander manier 'n mate van beheer kon kry oor 'n gebied van my lewe waar ek nie regtig beheer oor het nie, was baie aantreklik. En dit is die groot belofte van politisme. Politisme is die politeïsme is die geloof dat daar baie gode is. Poli is afgelei van die Griekse woord vir baie en teïsme van die Griekse woord vir God. So politeïsme is miskien die mees dominante teïstiese siening in die mensdomse geskiedenis. Nou in politeïsme is my aanbidding van 'n god uit vrees. As ek 'n matroos is, aanbid ek die seegod. As ek 'n soldaat is wat bang is om die geveg te sterf, sal ek hulde bring aan die oorlogsgod. En die mens het geglo, as ek die god se rug krap, sal hy myne krap. Maar eintlik is jou motivering suiwer selfsugtig, want jy gee glad nie om vir die god nie. Al wat jy voor omgee is oor wat hy vir jou kan doen. Maar in monoteïsme is daar net een God. En as jy besef dat daar is net een God, Jotai, Wawai, Elohim, dan verklaar jy my God. Alles kom van U af. U is die bron van lewe en ek kan nie anders as om U, my God, Jotai, Wawai, Elohim, te aanbid nie. En hier aanbid ek Abba Vader nie deur ruilhandel nie, nee. Nee, hy is die skepper en daar is geen leemte wat ek moontlik met geskenke kan vul nie. Ja, ek gee my alles aan Abba Vader, maar as 'n uitdrukking van dankbaarheid, dit is monoteïsme, die idee dat daar 'n werklike verhouding tussen mens en Abba Vader kan wees. 'n Liefdesverhouding. Aan die ander kant is die begeerte na vreemde gode, Avodah Zarah, 'n begeerte wat spruit uit vrees en 'n begeerte om beheer te hê. Hierdie begeerte na beheer was die kinders van Israel se grootste stryd in die woestyn. En soos ons deur die hele Numeri gesien het, was hulle bang om hulle ten volle oor onvoorwaardelik aan hulle Vader oor te gee, want dit beteken om te erken dat hulle lot in sy hande lê. Maar soos die kinders van Israel, as ons 'n soort geestelike geloofsgeneesheer soek, verloor ons Abba Vader uit die oog. Ons skram onbewustelik weg van die feit dat Abba Vader werklik die een is wat in beheer is. Jotai Wawai Elohim is die skepper en dit is alles in sy hande. So by politeïsme, vreemde afgode, aanbid jy dit uit angs en vrees omdat jy beheer wil hê. By monoteïsme aanbid jy die enigste lewende God uit dankbaarheid, liefde en vreugde omdat hy in beheer is. Nou ondanks ons vrees en ons bekommernisse moet ons nie ons onderwerp aan valse illusies van beheer in 'n poging om ons bekommernisse te kalmeer of te kry wat ons wil hê nie. Nee, Abba Vader is 'n God van liefde. He's a good Father. Vandag is die stem van ons bruidegom een van besorgdheid. Hy wil hê dat sy bruid agter die afgodspraktyke van hierdie wêreld moet aanloop en dit volg. Hy wil nie hê ons moet agter hierdie afgodspraktyke van hierdie wêreld aanloop en dit volg nie. Nee, sy bruid moet setepaard, heilig, kados, sy bruid moet afgesonder eenkant wees vir hom. Want Papa God sê ek is jaloerse God. En dit weer klink sterk in ons ore, is dit nie? Die vraag is jy bereid om alles neer te lê, jou beheer issues, jou vrees en angs, is jy bereid om vir Abba Vader totale beheer te gee? Is jy bereid om Abba Vader totaal en al beheer te gee oor jou liggaam en jou gesondheid? Jy sien, toe ons 'n nuwe status ontvang het, deel geword het van die verbond met Abraham deur Yeshua, het ons daarmee saam geregtigheid ontvang. Sy geregtigheid beteken dat ons afgesterf het van ons ou natuur en opgestaan het in ons nuwe natuur. Die opstanding uit die dode, dieselfde krag wat Yeshua uit die dode opgewerk het, is mos nou in ons. Nou ons weet dat ons nuut geword het wanneer ons nie meer die dinge van ons ou natuur wat ons terug wil neem na die dood toe doen nie. So Moses sê in Deuteronomium 12 vers 2, julle moet terdee verniel al die plekke waar die nasies wat julle gaan verdrywe, hulle gode gedien het op die hoë berge.
So praktisch vandag, wat is die moderne hoë plekke waar die wereld sy altare bou en waar afgode gaan bid word? Wat is die moderne plek? En waarvan waarsku Abba Vader ons vandag? Dis ideologie en geestelike kragte wat ons verhoed om totaal oor te gee. Dis hierdie afgode waarteen ons moet waak. So Abba Vader sê, voor enigiets anders, voordat hulle self probeer het om hom te aanbid, het Abba Vader dit duidelik gemaak, dat hy van hulle verwag, om die hoë plekke van die vijand te vernietig. Ons weet, hierdie gebod was 3000 jaar gelede, nie net vir Israeliete gegee nie. Nee, dit is 'n lewendig, en praat vandag nog met my en jou. Abba Vader, leer my, te veel gelowiges, te veel van sy kinders, besef nie hoeveel hoogtes, hoeveel high places hulle nog in hulle lewens verdra nie. Ons besef nie hoeveel hoë berge met afgodsdiens van die heidene daar verdra word nie. Ons as Abba Vader se tabernakelskinders het nodig om ons harte te ondersoek, om vas te stel wat hierdie hoogtes eintlik is, om dit meeding met die enigste ware Elohim, die magtige regter van ons lewens. Miskien is die hoë plek of high places wat jy verdra in jou lewe dalk alkohol. Dalk is die hoë plek in jou lewe rook. Moontlik is dit 'n seksuele sonde of om sarkasties te wees of om ander te verneder, ander te beskinder. Dalk is dit stilstype of dalk is dit die gees van woede. Elkeen van ons weet in ons diepste wese waar ons swakhede is en wat ons verhinder om ons volle potensiaal in hom te benut. Dit maak nie saak waarmee jy worstel nie. Jy moet daardie hoogtes, daardie high places afbreek en weier om toe te laat dat hulle jou ondergeskik maak en jou verhoed om jou volle seën in hom te ontvang. Ek kan dit nie beter stel as wat Moses self doen in Deuteronomium 12 vers 4 waar hy sê, so mag julle nie doen met Jehovah julle God nie. Met ander woorde, ek kan nie Abba Vader met sulke dinge aanbid nie. En dan sê Moses in Deuteronomium 12 vers 8, julle moenie doen wat reg is in julle eie oë nie. Hoekom nie? Want sien die aard van die mens is om te doen wat ons dink die regte ding is. In 'n gegewe situasie, in plaas daarvan om op Vader se woord om Abba te raadpleeg. Want hy sê tog in Spreuke 3 vers 5 tot 6, ken my in alles en ek sal jou paai gelyk maak. Dit beteken dat voordat ons iets gaan doen, ons eers moet uitvind wat hy van ons verwag om te doen en hoe hy van ons verwag om dit hanteer of te doen. Abba Vader het sy woord gevul met illustrasies en instruksies wat betrekking het op elke moontlike situasie. Waaraan jy kan dink om vir ons 'n patroon te gee, 'n blou druk van hoe om situasies wat ons ook al beleef te hanteer. Baie mense wat met baie moeilike en gewigtige besluite gekonfronteer word, neem verkeerlike allerhande raad van allerhande mense, insluitende prokureurs en professionele persone, dokters, terwyl hulle eintlik die woord van Abba heeltyd ignoreer oor die kwessie waarmee hulle te kamp sit. Ironies genoeg blyk dit dat hoe groter en meer dramaties die saak of probleem is waarmee ons sit, hoe minder gaan soek ons antwoorde by Abba Vader in sy woord en volg ons al hoe meer ons eie menslike aard of erger nog, heidense advies van nie gelowiges. Dit word omskryf as doen wat jy in jou eie oë as reg beskou en dit lei altyd tot vernietiging. En die woord is nie net vir by die kerk nie. Hierdie woord is nie net wanneer ek hom oopslaan, as ek as meerige gelowiges by mekaar kom nie. Dis ons handleiding, dis ons handleiding wat Abba Vader vir ons gegee het, as die lamp vir ons voete en 'n lig vir ons pad. Ons het geen reg om te doen wat ons wil nie. Ons kan nie net sê, wel, ek is al my hele lewe lank aan dit en dit en dit onder andere alkohol, sigarette verslaaf nie.
of my oupa, my pa en almal wat ek ken drink alkohol, of ek ontplof so nou en dan, en dis maar hoe ek is nie hoor. As jy deur die allerhoogste teen 'n dier prys gekoop word, het jy mos nie meer die reg om verskonings te maak, omdat jy nie daar die hoë plekke afbreek nie, en om nou maar te doen wat in jou eie oë reg is nie. Ons is geskape om heilig en afgesonder te wees. En enige eienskappe wat nie soos Yeshua is, soos hierdie woede, hierdie kwaad, selfs in die liggaam van Yeshua verander, en hierdie skinder, en hierdie woede wat so opborrel binne in jou nie, as daai eienskappe verskyn, is dit nodig om hoë plekke in jou lewe af te breek. Enige eienskappe wat nie soos ons Messias Yeshua is nie, moet gaan. Yeshua het gekyk na die liggaam, hy het gekyk na ander met barmhartigheid, met liefde. Hoe kyk jy na ander? Hoe kyk jy na ander in die bediening, in die liggaam? Het jy nog gehard vir mense? Het jy nog gehard vir die bediening? Tabernakels kind van Abba, dit is tyd om nader aan Abba Vader te beweeg. En jou eie ego van hoe jy dink jy beweeg, nader aan Abba, neer te gooi en voor hom te kniel om te sê, Abba, Abba Vader, ek roep jy aan. Ja, want Abba Vader roep jou na Shema leefstyl toe, as 'n priesterlike bruid. En is tyd om in Yeshua te groei en volgens die woord wat ons sê, ons liefhet te begin leef. Dit het tyd geword dat ons deeglik na ons lewens moet kyk en die dinge wat ons weet nie van hom is nie, neer te skryf, hulle teë te staan en begin om hulle uit ons lewens te dryf. In Yeshua se naam. Die vraag is, sal jy gehoorsaam wees? Want wat as Abba vandag vir jou sê, gaan skryf dit neer, gaan jy hierdie blasei houding hê van, o nee, ek gaan dit nie neerskryf nie, ek het mos al daarmee gedeel. Wat as Abba vir jou sê? Wat as Abba vir jou sê, gaan skryf dit neer, skeer dit op, deur die bloed van die lam, en kom kniel voor my. Die vraag is, sal jy dit doen in Yeshua se naam? Sal jy? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, Skepper van my hart, Skepper, ek loof en ek prys U. Abba Vader, wys my waar hoë plekke in my lewe is, waar die eie trots, waar daar 'n gees van woede, waar daar enige onreinheid, enige hoë plek in my lewe is. Vader, my liggaam behoort aan U. My lewe behoort aan U en ek wil net U verheerlik. Vergewe my vir die dinge wat ek doen waar ek U nie raadpleeg nie en dinge doen wat in my oë reg lyk. Ja Vader, vergewe my deur die bloed van die lam. Was my skoon met die waterbad van U woord en kom leef in my. Ek wil U tabernakelskind wees, meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Jotai Wawai. Amen. Shalom.